Everybody. I'm here with Christo Daniels. This is the second episode of Budget Cartel and Christo, finally. Het is baie goed om hier met jou te is. Ek het gebreek vir jou. So, baie sê ek het gebreek vir jou. Baie impressed, 6 jaar projects, almal die goed is. So vandag gaan ons 'n bietjie meer leer oor Jebcrest, né? Jebcrest en Crest. En Christo specialize in budgets normally, not school budgets. As ek reg is, wat first Christo? Baie dankie omdat u hier is vir. Laat maar dit Thank you. 'n dankie om te sê vir jou tyd wat jy maak vir ons, ja. Kyk maar. Ah. Ah, daar is die outfit. Oh ja, net vir almal, alle anders. Ons, wanneer kan communicate? Depending op die club sal die logos hê, die logos op die sweaters en ook al wanneer ek visit, ek sal die club represent wat ek wil. Dit is vir ons is ons mos nou Cape Peninsula, soos op die sweater, is op die pakkies, op die koppies. But wanneer ek miskien vir TBC ouens gaan visit, change die hele script. Right? So die gift gaat met wat die club is was wat Christo. Ek dink jy moet na sweater gaan aansien. So dus Thanks, dan kan meneer. reg doen, meneer. Okay, ouens is nou weer terug. Hier is Budget Cartel. Wanneer het jy in die budget trade gekom en wie was jou mentor? Wie het jou ingebring? Die heel eerste wat jy geïntroduce het aan show budget. Okay. Ek sal nie sê ek het altyd budgets gehad nie, maar ek het normal budgets gehad. Toe eendag toe sien ek die ou het die geel en die wit budgets. Alright. Toe gaan ek na hom toe, toe vertel hy vir my is Latino budgets. Latino. Ek ken mos net 'n blou budget en 'n groen budget. Ja. Hier praat die ou van Latino. Nou vra ek hom hoe werk dit? Okay. Alright. Toe koop ek twee pairs by hom. Die ding wat ek geluk het van die Latinos is, hy kan wit wees. Die man het sien die wyfie kan wit wees, maar daar kan 'n geel ook wees en vice versa. Sy kan 'n Latino het wat geel en wit is, dan kan almal eier wit of almal kan geel. Geel is. Aha. Toe van haar vandaan af, toe vind ek uit van die crested budgies. Ek sê, hoekom staan die budgies so kuifie so? Vind ek uit nou as 'n crest. Alright, toe gaan koop ek 'n crest wat hulle wil nie gebroei het nie. Toe sien ek hier's 'n ou in Rondebosch, Hikmet. Niet met. Aha. Hikmet is in ons klub in. Toe kom ek by hom vir die crest. Toe wat ek by hom kom, toe sien ek die groot budgies. Dink ek nou, hoekom is die budget so groot? Toe explain hy vir my se show budget. Vraag ek, wat is 'n show budget? Soos hy sê, niemand daar buite weet van show So budgets budgets af. eintlik nie. Ah. Right, toe instead van die crest, toe koop ek twee by hom. Toe, maar daai budgets het about seker amper 'n jaar gevat voordat hulle gebroei het. Toe het ek nie eintlik belang gestel nie. Ek het dit wel net gehoor. Right, die crest het aangegaan. But eventually wat hulle nog gebore gewees het en toe begin ek nou te leer van hulle. Wat in die tyd wat ek daar by Hikmet nou gekom het, toe sien ek ook die ringe op die budgets. Toe vra ek nou wat is hy? Toe explain hy my van 'n klub. Sê ek, 'n klub? Ek weet nie van 'n Ah, van 'n sien jy en budget daai club is die nie. ding. Niemand weet nie. Ek weet van 'n pigeon club, maar ek weet nie Duiwe van vlieg, ja. Ja, ek weet nie van die budgets. Anyway, toe vra ek mos nou vir hom hoe en wat. Nou, toe sê hy vir my van BSSA en almal die en right, ek spring net sommer in ook hy tyd. Want ek wil ook nou sommer ringe hê. Breeder nou is. Ja, ek wil nou sommer breeder wees. But in hy tyd ook, ek het 'n baie baie dinge op my plate gehad, man. So daar was nie nog kans om nou na iemand toe te gaan nie. Ek dink hy was ook maar nou net na COVID. So mense wil nie vir hulle eintlik by jou hulle huis geheer het nie, man. Toe gaan ek maar net aan met die broeiery, want ek het nooit uitgevind van die mutations en daai nie. Ek het maar gelees op die groep ook, dan dink ek, die ouens, kyk die budgie aan, dan sê hy vir jou is die Recessive spangle. Nou gaan ek, nou guess ek ook, but 9 out of 10 times as ek Dis verkeerd verkeerd. het, sê ek, ag, laat maar. Ek gaan maar net aan met my eie ding. But anyway, as die Hikmet wat ek involved geraak het in die klub. Wat is jou favorite? Ek wou nou gehoor, jy praat nou van Crested. Okay. My favorite, Ja, wat is jou favorite? My favorite was die Latinos gewees. Daar was net iets van hy voeltjies. Ek weet nie as dit die colour is nie of die shine van die coat, but it's different as a normal budgie. At the moment nou experiment ek met Jab Crest en Crested. Maar ek is nog altyd in die show budgies. Wat is so much nie? Miskien as ek nou regtig in dit moet gaan. Vir nou is dit maar net 'n hobby. Ek het gejoin 2023, maar ek was nog nooit by 'n show nie. Nog nooit. To be honest, ek het nog nooit 'n show geattend nie, want elke keer as dit die show is, dan is ek unfortunately nie available nie. So ek wil bietjie dieper nou gaan in die breeding van die Jap Chris, right? Sy het nog van tevore gepraat van blackface en black wings en die combination van dit en ek bedoel, ek is heeltemal verlore met wat sy praat. Want vir my sound dit soos 'n scientific horror movie, sien jy, science movie. So te saam gooi, ek kry so iets. Gee my meer information af vir my, asseblief. Okay, ek het nie much information, maar die info wat ek het is, jy kry 'n blackface en jy kry 'n black wing. Nou, om 'n complete swart budgie te kry, moet jy nou 50% en 50% die split en miskien gaan jy 'n visual daar uitkry. 'n Visual, okay, hou 'n vas. Visual, Wat 'n visual? 'n Visual is wat jy kan sien. Die swart. Die swart, ja. Okay. So jy kry 'n Jap split, dan kry jy 'n Jap crest split. Hy het drie blomme. Miskien sy hier praat en daar kom so 'n Jack split. Wanneer jy sê 'n Jack split, wat 'n bedoel jy met nou? 'n Jap crest split. Split wat? Hy is gesplit, which means hy het van die visual is die een wat jy visually die blom Sien, kan so dan sien. Die okay, die Wat blom jy sien. kan sien, ja. Nie die colour. Nee, ons praat nie eens nou van 'n blackface nie nou. Ons praat nou net van 'n Jap crested Crest, okay. budgie. Die visual is die sê maar nou die original of die actual Jap Crest. crest. Ah, Hy is 'n visual, hy het die blom, hy het die blom en hy het die kuit. kyk, hy het die kyk. Die split is wanneer hy miskien net die crest het en net so hulle noem dit 'n back frill. Frill. Ja, hulle noem dit 'n black frill. Ek sal 'n back frill. Ek sal jou wys later, is soos 'n klein blommetjie. Wat is hier die groot blom wat lyk nou soos die petals wat opstaan nie. Uitstaan, ja, Ja. ek het gesien, ja. Ja. So daai is 'n visual. Die split is wanneer hy die gene het. So hy kan potentially vir jou 'n visual gee. 'N Ek sal jou visual gee. wys ook, want ek het visuals gebroei van splits al. So potentially kan hy vir my 'n Jap crest. Potentially. Potentially kan hy dit. Potentially, Okay. Okay, so hy is jou splits en jou black wings, hè. Wag, ek is verkeerd, ek verloor. My broer, dis hektiek. Ja, het Wag. is te veel. So die bietjie wat ek het, as daar ouens is daar buite wat broei ook met die Jap crest en die blackface en die black wing, julle kan my contact, ek weet nie of jy my details sal insit. Ek sal dit insit, ek sal dit Die nog ouens insit. op ons groep sal obviously kan sien wie Christo is. Ja. Kan hulle vir my contact om vir my ook meer info te gee. Oh, Of as honderd hulle ook wil inkom, die bietjie wat ek het, is ek prepared om te share. Ja. So dat ons information kan deel hierso. That's it, ja. Dan ook ek is nou interested in die visuals en splits en Ek sal vir jou Dit wys sound ek excited. sal vir jou wys Nou as ons hoeveel is 'n gaan. klats? 'n Klats. Ja, ek wil 'n hele klats hê. Ek wil nie nog moet nou nog kom een volg hier nie. Ek wil 'n nuwe jong klats hê. Ek wil die hele klats hê, groot vir hierdie volgende. Obviously jy's 'n member, so ek gaan jou mos 'n mooi prys gee. Okay, mooi prys. Wat 'n mooi prys, 3000, 3,5. Nee, 'n visual sal ek Hoor julle bargain ek. Nou weet jy wat is steen dit nie. 'n Visual, 'n mooi visual sal ek vir jou gee vir 15. 15, okay. 15. 'n Mooi visual met die pedeltjies. Met die Nee, man, petals, ek ja. soek pare, my bro. Ek glo nie in die een volk op ding. Nee, maar jy moet somewhere start, man. Maar okay, as jy die geld het, dan kan jy Nou, nou weet ek gesê, jy Hoe hoor is- nie praat van 'n klats, jy praat van een volk. Ja? Nou, ek sal vir jou wys, dan sal ek jou explain ook. Sit miskien 'n visual met 'n back frill of met 'n visual met 'n split ook. Okay. Ja. Okay, en so by jou okay. Daar is nou daai van hoe my broer, die signs dat ek hierdie so ons gaan terug na skilpadjies toe. Okay. So jou skilpadjies wat ek sien, dit 'n paar mooi, dit groot is. Wat noem hulle daai sonder die kuif? Wat noem hulle hy nou weer? 'n Opaline. Opaline, hè? Opaline en die okay, ek het meestal ja, wat is dit wat ek het, spangles. Spangles. Ek het meestal spangles. Ek het spangles, ek het double factor spangles. Ja. Ja, maar ek gesien dit groot mannetjies is dit. Groot, ja. Ja, jy sien groter as meeste van die ouens se hokke wat ek gaan wat sit. Sy het reuse hierso. Die eerste paar wat ek op het by Hikmet, thank you Hikmet. Dankie Hikmet. Daai was nou 'n mooi paar wat ek had van hom. Want soos jy sê, mense wat hier kom, hulle sê ook ja, my My pols is groot. Ja? So ek het nog van daai lyn van hy groot is. Ja, van hoe die eerste keer. Ek het nie meer hy paar wat ek by hom gekoop. Want hy was 3 jaar gelede. Ja. Ja. En hoe kom ek dink my tweede set voëls wat ek gekoop het in die Kaap, het ek hier by Christel gekoop. Daar is ook vir Christel Meat. Ek kry hom op wat was dit? Gumtree. Gumtree, ja. En ek praat met die man, min te weet, die man is hier in die Kaap en hy vra vir my, by watter klub is ek? En hy sê my, hier is 'n klub in die Cape Peninsula. En ek is 'n bietjie te ver weg gewees. Ja, dit is so hier, so. Ja, so, en daar is ek vir Christo ontmoet het en ek kan sê dat van hy ontmoeting, nou, sy het groot volg. Ek het daar 'n paar ook al gaan visit al en ek kan net sê, hulle my tie, hy moet groot blaas het my bro, but het is jy ook voels en hulle is nou aan sit. Dis dieselfde ding my bro, is 'n grotere voël. Nou, daai is die ding, ek was by baie min ouens, was net by Hitmet en by Monsieur. Ja, maar nou That's it. Ek was nie nog Maar wat soos ek het sien, hulle het afsou voële. Sien daai voële wat soos dinge sê, hulle breek. Hulle hou van, ja, hulle blaas, hulle staan, hulle so. Hy way van, dit ek nie, ja. En hy is ja. Kyk hier, en hy is wat dinge so aan praat, Munzier, want hy sê, soms hy nie die grootste voël nie. My broer moet met 'n brekerige voël hê. Sien jy? Hy is so wat hy praat oor sy Tommy, die Tommy voël wat die Tommy roodwyn of wat hom 'n paar ribbons weet en hy sê, nee, hy is nie die grootste voël nie, wat hy voël kan breek. Hy sê, as hom nou onder die Johnson en Johnson en goeie sit, daar giet. Daar giet ding is 'n oudjie daar uitkom, hulle net breek, hy wil net paf en wat. So ek, wat ek kan sien, my bro, sy mooi voële. Hy is ook as hy hoor, nee, aan mekaar is, weet, ek soek net, ek nou, jy gee my die mannetjies. Maar ook, ek weet, ek neem nie die groot henne as ek die mannetjies het, jy sien dit. Maar ja, hy is goed, so ek is baie bly met die Jap Crest. Jap Crest is iets nuut om na aan te gaan, van hoe ek is totally confused met hy voel, van hoe so, hy is ook ek saam met gepraat het van, almal wat saam met praat het, ek, my broer is te, vir my is te veel science, Hulle man. formules van Ek wil net die voël koop, man. Sien jy, moet my nie Ja, wat ek vertel, kan ek like moet om nou te leer, dat ek ook kan weet exactly. As kwaai Dan jy sê self laat ek kan, ook broer. net 'n voël kan aankyk, kan ek jou sê, okay, hy is die mutation, sy ma was die, sy auntie was daai. Ja. Ja, So nee, of ons moet ook maar niks maak, want soos jy anders maak, koop jy goed sommer een keer Saudi in. My broer 1.6 million, 33 voëls, rukkie nou maar wat ons die champions is. Ja, dink jy nou is 'n goeie ding nie? Ja? Ja, maar soos ek sê, ek sal like om ook by 'n show te wees en ek gaan next year, April, ja, my kalender is gekleer. En hoe kyk ek Maar ook al vir haar gesê ek wil next jaar begin. Nee, ek gaan Ja, laat ek nou net groei in my weight kry. So ek sal ook moet leer hoe ek my voël moet regkry, ja. Definitely. Jy weet wat 'n baba Johnson en jy moet Johnson, na toe gaan en ja. almal die. So mooi. Jy weet. Plus ek het 'n paar wille voëls, jy weet die skoubadjies, jy kan hom uithaal, hy sit stil op jou hand, jy weet. Nee, wat ek So, jou sien ja. van jou voëls het ek uit, hulle is alright hier so. Maar my laaitjies speel mos met hulle. Nou my eie voeltjies wat ek nou het, is met my voëls. Hulle is op my skouers en goed, my babies, terwyl ek besig is. Okay, so dit Henry is. Ja. Van hoe kan hulle speel? My laaitjies speel met Kan nie met die hond hê nie. Wat ek maak ook, nou, soos ek sê, ek het mos nou nie eintlik 'n mentor gehad. Verstaan jy? So, ek try my eie ding. As ek sê maar nou somtyds, as die hen nou ready is vir 'n next klat, dan skop sy van die kleintjies uit, man. Ja, of hulle Nou, ek maak kan nog hulle nie dood. reg vlieg. Ek bring hulle self weer in die huis, ek maak die venster toe dan laat ek hom vlieg, so die is eintlik sy Sy op het- habitat. Ja, nee, so ek laat hom self vlieg, maar die hond moet nou net nie hier wees nie. Ja, nee. Ja, so. Van hoe kan my Ek weet nie kleintjies as dit reg of verkeerd is nie, maar dit werk vir my. Nou dit, kyk hier, Verstaan niemand jy? kan weer sê eintlik wat is die regte way nie, want wat sy doen, doen die niks maar nie. Exactly. Verstaan jy? Ek moet hier toe 'n conversation hê waar ek prefer as my voëls van agter die mekaar is, so water, dan gee ek hulle garlic water. 3, 4 dae, is hulle reg. Verstaan jy? Die next man sê, nee, moenie daai doen. As jy reg vir die voële, die, hulle is so, ek het al gehoor, hulle sê die voële gaan vroeg dood. Sê hulle garlic water. Ek weet nie of waar dit daarin is nie. Wat het werk vir my en my voële is nog lewendig. So, Daai is daai iets wat ek ook geleer het. Soos op die groep, hulle sê jy moet dit, jy moet daai doen. Ek doen iets wat ek nou vir 3 jaar doen en dit werk vir my. You know? Verstaan Ek jy? het niks, so som mense, hulle verloor die voëls, iets gebeur, miskien 'n siekte of 'n so ja. What works for you might not work for me. So I'm trying my own formula. Ja, en wanneer ek kom by soft foods, hoe voel jy oor dit? Okay, ek doen nie soft foods nie. So jy doen net millets seeds. Nee, ek gee carrots en spinach, soms apples. Nie lettuce nie. Voordat ek geweet het van daai, het ek altyd net lettuce gegee vir die budgies. Want ek het nooit geweet soms kan daai hulle mag laat werk nie, man. Oh. Ek het nooit daai geweet nie. Tot ek nou obviously by die show budgies kom en by die crèche, want nou ek wil mos nie nou almal hy kwale geheer het nie. Oh. Toe gaan ek op die groep, toe vind ek uiteraard hulle moet dit doen. Maar die rede hoekom ek nie die soft foods maak soos die ouens sê, want ek het nie eintlik tyd vir hy nie, man. I mean, I'm just being honest. I don't have Soft time. foods. So ek sny die wortel, ek sny dit in stukkies, dan gee ek dit vir hulle. Gooi dit Dieselfde in met die spinach, dan sit ek dit net in. Ek sal like om hy te doen net om te kyk as ek 'n different result gehad het. Want ek dink miskien nou as jy jou voëls show ready wil kry, dan moet jy miskien soft foods. so 'n proses follow, man. Want ek het gesien, daar by ons hier, nou in die laaste episode, tussen ek, nou, die voëls hou van die soft food op hier. Ja. En hy het cabbage in, hy het spinach in, hy het wat het hy alles aan. Wat ek sê vir jou, hy het my gesê, voor ons het doen, toe sê my, nee, die voëls, hulle soek hulle soft foods, as hulle uitsteek, soek hulle die soft foods. Toe sien ek het, kyk, hou net daai episode dop, wat jy sien. Ek het gesien. Once hy die bakkie insit, dan spring hy maar net so af. As hy by die bak, dit sê kyk, joh, het is vir real, my bro. Hy het dit ons gepraat. Nee, ek kan dit glo. Sien Ek sal jy? jou wys, ek sal uitkom met spinach, nou staan hulle almal Die net so. iodine, hy moet Hulle kan nie wag nie. Ja, die iodine refill mos, man. Sien jy? Want ek het iets gesoek vir die iodine, wat ek wil ook hê. Die medisyne die goed gekoop het. Toe vind ek uit na die spinach. Spinach, raai die Spinach, iodine van spinach ook, ek het mos normally, ook lettuce gegee. Maar lettuce is maar net water, man. That's it, Hy doen niks vir hulle nie. En dan nou die spinach is mos nou die ene. Maar die iodine draai, okay, nou weet ek, okay, ek cover at least hy en hy. En nou en dan gaan koop ek vir hulle die nodige millets en goed is. Hy is goed op die brand is. Oh, okay. Koop ek sommer 'n klomp van, hy gooi ek in die flight box en in die broeiboxe. Maar my voëls is nou weer klaar gebroeid, hulle almal hulle uit mekaar uitgehaal, hè. Ek sal vir January weer saam met julle worry. Ek vlieg maar nie rond te bou julle calcium op. Maar net soos rus. Sien jy? En ek soek nuwe pare. Kevin en Jeffrey nou nog nie pare nie, maar Ons kan nou kyk, ek het nie pare nie, ek het mannetjies daar, ja. Maar Kevin en Jeffrey is al 'n groot, hy groot mannetjies en dinge. Daai twee, my broer, ek soek, ek kan nie deel met hulle twee nie, my broer. Kevin wil nou nog hier aan hom uit en die meid wat hy het is in die hok saam met hom. Nou 3, 4 weke ry hoe sal hy hom nie. Met 'n naam soos Kevin en my naam sy. My broer, kyk hier, nou moet ek Jeffrey en Jeffrey se hen, sy het weer dood te gaan, eie het in haar gesit, ek was uit die hand en kyk toe nog 'n massive hen, my broer. Okay, nou daai het ek En toe weet jy wat gebeur met die eiers? Die kleintjies het getry om uit te kom, toe kan hulle nie uitkom, die gaan hulle dood in die eiers. Nou, weet jy, ek sit seker, hy. Ek dink maar hy sê is dood, die eiers is nog daar, maar toe praat ek saam met Gerard en ek praat saam met Monzuur. Toe sê hulle my, nee, hulle dink dit is shell death of whatever. Hulle het nie te, en toe kyk ek toe sien ek na, hulle het getry om uit te kom, maar hulle kan uit te kom. Uit die eiers het gekom, gaan hulle dood. Ek sê, ja. Hy is 'n kat, so, hoe kan dis monsters vir die ma en die pa. So ek het lees, ek het iets geëet om nie te werk, want ek het gedink, gaan ek Jeffrey se kinders saam met Kevin gooi. Dan begin ek daai bloodline werk vir my sien, so. Maar daai is ook nie altyd waaltjie, man. 'n Groot hen en 'n groot kokkie. Want die koks wat ek het is groot, maar die hen is klein. Ja, maar dis al twee Albert Olivier se voël. Oh. Sien jy? Al 4 hy voële wat ek daar, dis almal een bloodline. Dis almal sy voële. Massive, kyk ek so, massive voële, man. Daar is ek is uitsoekerig met Kevin hulle, so ek soek nou 'n bloodline vir hulle, nou weer myre vir hulle kry. Wat glad nie, wat my hok glad nie ken. Van hoe hulle is uitsoekerig aan hy hok in my broer. Hy soek ek wil nog 'n flight cage maak wat die girls gaan ingooi. Weg van die mannetjies af. Oh, soos Monzier, ja. Ja, nee, is die beste. Van hoekom my broer, as hulle in die broeihok is, na my broeihok is, see through. My broer, as sien die mannetjie daai henne ook aan my broer, dan het hy niks met haar te doen nie. Laat ek nou net daai henne vat en hier gooi, dan is hy vir jou Romeo. Dink ek, nee, die gaat die weekie of die henne wil 'n ander mannetjie daar hê, ah, ah. Hier gaan die hele ding stop. Nou, dat som henne is soos iets, soos ek het sommer miskien een kok, ek laat hom sommer so twee anders ook. Sy sit hom net in. Maar doen Dan hulle sit sy vir hom weer met iemand anders, dan wil sy weer net. So. Daai is die ding. Net is, jy kan nou by my koop hier so 'n broeipaar wat broei aan mekaar. Kom hulle by jou, is 'n different environment, dan kan dit nie werk nie. Vice versa. So ek kan nooit vir jou guarantee om vir jou te sê, kyk hierso, die Sy gaan die kry, sy gaan hy kry. Soos ek sê, my eerste show budget wat ek gekoop het ook van 'n sekere bloodline, wat ek het gesukkel amper 'n jaar en 'n half. Nou, maar Soos ek dit sê, is ek het vir hulle net daar gehou, het ek sê, wag maar net ek in die Crested Poeltjies gaan. Leer eiers van daai. In the meantime, toe weet ek het vir jou van ek het sy drees. Kyk jy, wat ek ook gesê het, dan wat sê ding nou van die voëls? Ja, en het jy sien, in my, ek moes 'n groot flight box. Nou, ek het nie geweet dat daar 'n haie ook in die box is. As jy 'n flight box het, met almal tesame, die henne. Ek weet ook nie eens hy nie. My broer, kyk jy, daar's, sien jy daai twee golden face, hy kruis, golden face wat jy maar hier het, en hy rainbow een het. Brother, hy is die grootste gangsters in my hok. Ek kan nou daai sê, want hoe hulle was eers in hy flight box in. En whatever voëls ek vat, nou, en ek bring hulle, ek sit, Introduce hulle. kyk, ek sit hulle mos eers vir 'n week een kant, so hulle kan vir hulle sien, wat as hulle miskien siektes of whatever het, dan manage ek het vir eers maak vir hulle so, voor ek hulle flight box te bring. Maar wat ek jou kan sê is die moment ek hulle introduce aan 'n hok, ek bro, ek drop hulle drie. Kyk jy, ek drop hulle uit die lug uit, tata. My broer, nou sit op 'n kleier. Nou sy kan nie eet nie. Hulle blok jou van eet, my broer. Die twee baklei saam nou. Ek het dit geweet nie. En dan sê, hy is die eerste set. Wat verby kom. Nou as hy haar gaat saam met hulle is, baklei saam met hulle. Eerste, sy val in hulle vraag een. Van hoekom, daar's my purchase. Oh, okay. Daar's twee purchases ook. My broer, en die sterkere vrag sit op die hore. Sit dit, okay. Op die hore purchase en die laer en die belittle ouens sit op die ander purchase wat 'n bietjie laer is. Bra, en sy kan nie. Hulle kan nie oorkom as 'n bakleer. Prison rules. My broer, ja, kyk jy, nou of as heavy. Ek kyk maar altyd 'n chickie, kyk hier my broer, dis 'n gang hier in die Ek het hoek. nog al 'n note gevat van hy nie, want ek weet soms as ek som introduce, dan word hulle miskien aangeval, but som van hulle vat sommer oor weer. Ek sit een in en dan vat hy een sommer oor. Ja, daai gebeur. En dan is er nog al 'n klein voël. Ja, daai is wat gebeur, maar soos ek jou sê, daai brasse geen nie krag nie. Dus ek het my jongste gevat, gooi ek hom in die hok en weg. Nou, hy sê voël, maar wat mens sien noem, Romeo. Nou, hy is 'n groen mannetjie, maar hy is die fly, jy sê maar nou, ek gooi introduce voor wat kwaai vlieg. Want hy moet 'n groot hoog, dan gaan hy agter my. So as hy op die grond gaan in 'n lyn, dan gaan hy grondvoëls agter my. Ek sê vir hom, ek vat hy baby, sit hom in die hok. Die twee hoeke, hy kry vis. En die groen voeltjie Romeo, hulle twee is nou op hom. Hulle pik hom en hy broer sê sommer net vliegpad op stryd boontoe. Hy gaan sit daar bo, ek sê vir hom, Romeo net so gekyk, die kikker hy vir hom man, soos hom daar in die vandag. Die broer het 'n vinnige move. Wat hy is wat in die hok kan gaan, daar's 'n haie ookie, as jy net 'n normal ding wat dan gaan Ek het nog nie. al 'n note gevat van hy. Ja, as mos 'n groot, ek moes lekker 4 meter, 'n groot hok. Ek bedoel, ek sien almal die goed wat in die hok en dan gaan hulle wil vir almal keboelie. Ons het duidelik ook sit soos ek. Ja, hou hulle dop. Ja, vir ure. Kyk wat vang hulle aan, ja. Van hoekom die haie ookie is totally different. Enigiets anders wat ons mis het? Nee. Voor ons uitgaan? Ja. Niks nie, so dis settle. Okay, so we in Crystal's bedroom. So Crystal, vertel ons meer van wat hier aangaan, want ek sien hier is 'n klomp dinge wat gebeur het. Okay. Firstly, my bedroom is my homemade bedroom. I don't know if you want to go here by the net, if you can just show. This is just a net in case the birds fly out or I leave it open and they, the same here down this alley here. There's also a net that's hanging there. So that is there just in case I accidentally leave it open and they fly out and I don't lose them. Want ek het al baie mooi voëls verloor al. Voordat ek daai uitgedink het. Net oggend kom ek uit, ek sê, waar is die ou? Ek sien nie die beursie is op. Oop, oh. Hy is weg. Hy is weg. Okay. Eers gaan ek julle wys die mannetjie hierso. Hy is die seun van my eerste skoubudgie. Soos jy kan sien, Kom terug weg. Sorry. Hy het 'n 2023 ring op. So die was van my eerste skoubudgies wat ek gebroei het. Oh, is het ding wat ek het hier? Nou, hy was gepaard met die Cremino hierso. Daar sê. Okay, sy het nou kleintjies hier so aan. Hy was haar partner gewees. Maar die crashes en jab crash wat ek gesê het, wat ek in experiment nou, hy is 'n crash nou wat ek saam met haar gesit het. Dus die gaan nou 'n clutch wees, ek gaan, hopefully gaan ek split daar uitkry. Want hy is om op die sides te wees. Want soos ek verduidelik het vir Evan, die jab crash raak nou popular, man. Die mense wil die groot jab crash hê. Dus hy gaan nou my project doen en hy gaan my seker 'n couple of years vat. Hierso het ek ook nog 'n cremino hier in. Daarso. Hulle kom ook van my eerste paar show buddies. Hier is 'n paar kleintjies van hulle. Toe het ek nog nooit 'n cremino gekry nie. Die ene lyk soos hy wit kan wees, maar nee, ek dink nie na die klerk. Ek het 'n bietjie donker raak. Jab crash. Daai een is 'n visual, daar sien ek die blom op en daai een is 'n split jab crash. Dan hierso, hier het ek visuals en splits. Hy is almal youngsters. Hier het ek 'n mix masala hierso. Daar's 'n show budgie wat ek nog gewys het. Dis 'n youngster. Een van die few females wat ek verbroei het die jare. Dan hierso, hier is die jab crash. Daar's 'n jab crash paar. Hy is visuals. Hy is visuals. Hier is nog 'n paar visual, hier is 'n female hier in. Kyk, ek sien van hulle het horings op hulle koppe hier en wat is hier nou daar kos hy? Hier is die horing. Oh, die tak. Ja, as dit hier 'n volle crest is, dan het hy 'n tak. En net een iets wat ek al gesê het, hier is eintlik my informasie wat ek het hier so. Daar kan jy nou sien wanneer hy eie geleer het, of wanneer hy gebroei het. Wat is sy ringnommer? As daar nou enige ander traits is wat ek sal like onderhou, dan sal ek hier skryf onder die maak. So, as jy nou 'n voeltjie koop by my, dan kan ek jou exactly sê wanneer hy gebore is. Wie is die ma en die pa? So, hier is maar net wat ek het as 'n reference hierso op die netbox. Laat ek kyk wat het ek nog hierso. Hy is ook een van my groot kop. Ja, hy is afgehorig, jy het hom gesien. Hy gaan nou in, want soos ek kan sien hier, hy het maar nog 'n hats gister. So hy is nou baie protective nou nog, ja. Ja, want hy is maar kleintjies daar so. Dan hierso is van my mannetjies. Die angle af. Jy sien daar is lekker groot is daar in. Jy sien nou Hy onder yellow face daar so, daar hy rainbows. En hy grey ene daar so met die wit. Dis nou almal die kop Daar wat is ek een, het. het is actually eerste ou wat ek sien met 'n klomp rainbows het, né? Rainbows, dis nie wel baie nie. Die ouens het nie wel eintlik in die hoeke nie. Oh, okay. En hierso, dis my experimental. Hier is split, hier black wing split, black split. Ja, dit is maar net dinge wat ek try en so. Maar hulle is ook gering, so ek sal weet wie of van wat, so as hulle nou gaan ouer wees en ek gaan hulle oppaar, dan sal ek het lief weet wat ek getry Wat het, hy het, ja. waar het hy uitgekom en as hy outcome, dan weet ek, hy het van daar en van daar en gekom. So. En soos ek gesê het, ek gee nie soft foods nie. Wat ek maak is, ek sny die worrel net so op, dan gee ek dit nou maar net so. Hetzelfde met my spinach. Ek sny dit net op, dan gee ek dit vir hulle. Jy praat nog van proteins en so aan. Dis die egg food wat ek gee. Ek gee dit meestal as ek sien hulle is besig om te broei of as hulle kleintjies het. Hy sê ek doen die egg food. Maar dokter, ons praat oor die egg food van hoe gaat hy goed af? Nee. Gaat dit af? Nee. Is it like, is the expiration, is it like a plant based of is it like regte eie? Ek weet nou nie as dit reg is as 'n dried egg is nie. Ek niemand 'n dried, 'n dried egg wat diep in gaan nie. Want som ouens sê jy kan eiers opkook, maar jy kan nie daai in die vries sit nie. So hier is nou jou next option to buy the dry egg food. Egg. Dry egg So food. people are deep, and then I like that. En dan die Chelsea bird. So maar ja. Daai Chelsea bird, die sit ek in die water in. Okay, en daai help net? Is net vir calcium. Is goed vir hulle, as hulle nou eiers lê en dieselfde soos die, hy is dieselfde wat die doen. Calcium, ja. Calcium en daar is die mineral blok. Dat is die calcium doen. Ja, duidelik soos dit is, nou net 'n bietjie hier. Kyk wat hier aangaan. Ja, so 'n paar mooi voëls hier, né? Ja, en hy is die spot wat hulle nou van gepraat het, wat hulle sê, dit kan mos nou nie so voël in 'n In 'n competition sit. competition sit. Hoekom ek bietjie van vir my lyk hy baie mooi. Ek weet daar is klomp reëls, meneer, en almal kyk net. Maar soos ek sê, ek het nog nooit 'n voël geënt nie, so ek sal sien next jaar. Ek kyk. Jy sien jy is Horizon die kry. Ja, hulle is oral hier so. Klomp split so. Ja, Kyk, klomp pragtige voëls. Ek het soos die twee hierso. Ek het al visuals gekry uit hulle uit. Sien, ek, ja, sy het weer in. Sy het nou net gister enige hatch. So, sy wil nie nog lank uit wees. Maar soos daai is twee splits en ek het al visuals gekry uit hulle uit. So, ek het elke klats uit die, wat jy kan kry uit elke klats uit. So as jy die visuals wil hê, is beter om 'n visual hen en 'n visual kok. Dan is jy guaranteed. So, yeah, if you want the visuals, you're going to have to pay for the visual birds. Dis is hier mos nou visuals met die vleertjies en Hy is 'n visual en hy is 'n split. Guys, if there's anybody else on the group, like I said, I don't know each and everybody that's on the group, but if there's guys that's breeding with the Jap crest and the crest, if you can DM me, because there's a lot of stuff that I would like to know. It's always easier when somebody explains it to you than for you to go and read up. If there's guys, they can just private me, and maybe I can answer some questions that you would like as well. It's just so that my program can get done quicker, otherwise it's going to take me longer. Because at the moment, everything is trial and error. Okay guys, thanks. Thanks. What you got tell out.